Goeiemôre, dit is Woensdag die 7de Junie. Ja, ek het nie van jou vergeet nie, moenie bekommerd wees nie. En al sou ek dalk van jou vergeet, die Here sal jou nooit vergeet nie. Want hy het jou gemaak, hy het 'n plan met jou. Sy plan was in die hemel al gemaak met jou, het jou op die aarde kom neersit en hy gaan jou net weer terugkry. En hy gaan, jy en hy gaan vir ewig saam wees in die hemel. Is dit nie wonderlik nie? Maar ek en jy het nog 'n paar werkies om te doen op die aarde, ja. Gister was ek nie hier in Pretoria nie, ek was gister bietjie daar in Warmbad se omgewing. Ek en Gerrit, my direkteur van nood van Manne van die Woord, en ons het na 'n pragtige kampterrein gaan kyk, ja, en ons het 'n wonderlike mannekamp wat gaan kom, hierso in Augustus maand se kant. Ek kan nie wag om vir jou die inligting te gee nie, hou die pers dop, hou die nuus dop, ons sal dit vir jou gee, in die winter, in die bos, dit gaan fantasties wees. Nou ja, maak jou so lank gereed, spaar so lank 'n paar geldjies. Ons wil graag jy moet saam met ons daar wees in Warmbad. Nou ja, goed. Ek het 'n woord vir jou vir hierdie dag. Vanoggend toe ek opstaan en ek maak die Bybel oop, toe kom hierdie gewellige mooi gedeeltetjie na my toe en ek wil dit graag met jou deel want jy is kosbaar. Nou wat wil ek vir jou sê vanmôre? Ek wil eers gaan haal. Dink 'n bietjie mooi aan Abraham. Die oomblik as jy aan Abraham dink, dink jy aan twee goed. Miskien Wel, ek dink aan twee goed. Een is dat wanneer jy aan Abraham dink, dan dink jy aan Abraham het sy seun Isaac gaan offer. Onthou jy dit? Want hy het mes uitgehaal op die offer en hy het dit nie gedoen nie. Maar hy was bereid om dit te doen. Onthou jy dat toe die engel van die Here vir hom sê, nee, stop, God het jou raak gesien. Nou, hier is vir my 'n wonderlike gedeelte in die Bybel wat ek sien dat 'n mens, en God het vir hom interessant gesê, want hy het net een seun gehad, en hy sê, jy moet jou enigste seun gaan offer. Dis presies wat God die Vader gedoen het, ne? So Abraham het 'n hart van God gehad. Hy het God eerste gestel. Hy was bereid om sy enigste seun te offer, omdat God so gesê het. En hier is 'n baie belangrike ding wat ek vandag sê, omdat God so gesê het. En ek wil vandag miskien met iemand praat oor die woord, omdat God so gesê het. Jy sien, as God iets sê, dan is dit omdat hy weet, en omdat hy die groter plan sien. En baie keer is dit om 'n Dawie iets sê, en om Dawie iets dink, en om 'n Dawie so voel, want my emosies hier in my kop keer baie keer, wat God sê, baie keer sê God, gaan sê vir die ou, jy is jammer, en sê jy, nou, wees Here, daar is nie manier nie, dan sê God het vir jou, die Heilige Gees sê het vir jou, gaan doen dit, gaan sê vir die persoon, hy moet so maak, nou ja, Abraham was tot die uiterste toe beproef, ek en jy gaan nie tot daai punt beproef word, dat God vir jou gaan sê, Vader gaan vir jou sê, jy met jou seun, jou enigste seun of jou enigste dogter, daar op 'n altaar gaan sit en daai persoon doodmaak, nee is dit nie, dit is nooit God se plan nie, maar God het hom getoets, hy was geweeg, nou kom ek kyk gou vir jou, hier staan het in Genesis 22 vers 15, net nadat Abraham, in vers 14, het Abraham, sien ons dat Abraham met die plek toe nou geseen, en hy toe nou nie sy seun doodgemaak nie, onthou jy daar was 'n ram, of 'n lam wat toe nou geslag was in sy plek, is dit nie wonderlik nie, eers is dit 'n ram, toe word dit 'n lam, ne? Die lam van God, wat in ons plek toe nou geslag is, en die volgende gebeur, vers 15, toe roep die engel van die Here vir die tweede keer na Abraham, van die hemel af, die engel van die Here was niks anders, as die Here homself nie, was koning, wat gebeur is, die engel van die Here praat namens God, en hy roep hom, hy was die boodskapper, en sê, ek sweer by myself, daai ek is met die hoofletter, en daai myself is met die hoofletter, so God praat hier, ek sweer by myself, jy sien, God kan nie by iemand alles sweer nie, God is die hoogste rang van alle range, hy beloof aan homself, hy sit homself, sy integriteit op die tafel, hy beloof aan homself, hy sê, ek sweer by myself, spreek die Here, omdat jy gedoen het, om jou seun, jou enigste seun nie teruggehou het nie, dat ek jou ryklik sal seën, en jou nageslag grootlik sal vermeerder, soos die sterre van die hemel, soos die sand wat in die seestrand is, en jou nageslag sal die poort van sy vyande in besit neem, en jou nageslag sal al die nasies, van deur al die nasies van God geseën word, omdat jy na my stem geluister het. Is dit nie wonderlik nie? Net omdat hy geluister het. Net omdat hy geluister het. Nou, ek en jy, glo die wil of nie, is deel van Abraham se blessings. Is dit nie so nie? Omdat ek en jy in Jesus glo, is ons nou deel van die nageslag van Jesus. En Jesus is deel van die nageslag van Abraham.
Is dit nie wonderlik nie? Hy is ingeënt. Ons is ingeënt. Ons is eintlik verlorenes. Ons was eintlik die slegte mense. Ons voorsate was eintlik die heidene gewees. En toe kom God en hy stuur Jesus dat ons deur Jesus nou ingeënt kan word aan die stam van God. En nou is ons deel van Abraham se seëninge. Weet jy hoekom? Omdat hy geluister het na die stem van die Here. Ek wil vandag met jou praat. Ek voel in my hart die Here praat al lank met jou. Ja, miskien is ek dalk een van daai ouppies wat so bietjie maar net praat met jou elke dag en vir jou sê, maak so, doen dit. En ek dink die grootste ding wat ek in jou lewe wil bereik deur my bediening is om vir jou te sê God het 'n plan met jou lewe. Is om vir jou te sê draai, gaan na God toe, volg hom. Jy sien, want binne in jou is daar 'n legacy, 'n nalatenskap. Hier waar ek vandag stap, agter my is 'n nalatenskap. Ek beïnvloed mense. Ek beïnvloed jou. Ek spreek lewe oor jou. Hoekom? Sodat ek 'n legacy kan hê. Jy het 'n legacy in jou. Jy kan baie van die goed wat ek jou al geleer het, kan jy oordra. Ek weet van baie huisgesinne, mense wat my bel, waar hulle saam om die huis, om die tafel sit en vir hulle kinders elke dag hierdie boodskap gee. Is dit nie wonderlik nie? Ek is so dankbaar daarvoor. Ek is so bly, ek is so geëerd. It's not about me. Ek weet ek voel goed daaroor, maar ek het 'n boodskap. En dis my plan. En my plan met jou is dat jy die Here sal volg. En hoor hierdie ene. En omdat jy luister na wat die Here vir jou sê, gaan die Here jou seën. En as die Here vir Abraham geseën het, gaan die Here jou seën en die Here gaan vir my seën. Hoe lyk jy dit? Hoe hou jy daarvan? Al wat ek en jy moet doen, luister na die stem van die Here. Kan ek gou vir jou sê, gister maak nie saak nie. Gister het jy dalk 'n paar gruwelooslike foute gemaak. Weer eens en weer eens en weer eens. Ek ook. Ek is in dieselfde kategorie. Elke dag ontbreek het my aan die heerlikheid van die Here. Maar ek en jy het vandag weer 'n kans. Weer 'n kans. Ek wil vandag hierdie woord wil ek luister en sê Here, help my om na die stem van die Here te luister. Hoekom? Want as jy dit doen, jy sien for every sacrifice there's always a reward. Kyk wat sy reward het Abraham hier gekry. Here, ek sal tot die dood toe sal ek glo. En die Here sê net omdat jy dit gedoen het, gaan ek jou nageslag seën. En raai wat? Ek en jy is die geseëndes. Maar nou moet ons ook dit doen sodat ons nageslag geseën kan word. Ek hoop jy kry die boodskap vandag. Mag die Here jou seën uit jou skoene uit vandag. Mag al jou deals waar word. Mag jou skape vet word. Mag jy die kop wees en nie die stert wees nie. Mag jy oral waar jy gaan. As mense jou sien, sê hulle, daar loop 'n geseënde van die Here. Sy dit onthou, kom ek bid vir jou. Here, ek bid vir iemand vandag. Dankie dat ek vir geseëndes kan bid. Here, ek bid dat ons dat die stem van die Here sal luister. Dankie dat ons iets by Abraham kon leer. En dankie dat u hom gebless het, u het hom geseën omdat hy bereid was om te luister na die stem van die Here. Here, vergewe ons as ons so baie nie na u stem luister nie. Maar vandag wil ons weer begin. Ek loof en prys u naam. Amen. Daar sê, een van die dae hou ons lekker mannekamp. En ek weet jou beste lê voor en moet nooit vergeet dat hierdie Jesus wat sy lewe vir jou gegee het, bereid was om vir jou te sterf nie. Nou ja, dis my storie. Ek maak 'n bietjie op dat ek gister nie met jou gepraat het nie. Ek het dit ook gemis en stuur dit aan vir iemand wat dit vandag dalk baie baie nodig het. Totsiens, tot 'n volgende keer.